Sê dankie vir die liefde, dankie vir my mense, dankie vir my broers wat nog altyd bestaan. Salute en salam. Salute en salam. Ja, it's been a long day, man. Yo, but I think it's been a long day. I kan nog warm met die liefde. 5 uur oud. Sitting there now. Waarom val die baas ook nog, man? You must see that much now. She really worked on it. Did you still give us detention week after week, my bro? And our work. En nou moet ons eintlik vir maar sê 3 o'clock to work. En we hebben elke task that is due tomorrow. Nou, hulle dink regtig mense is robots. Ek is We didn't even finish the task yet. Yo, my bro, now I feel. I didn't even get proper I sleep. feel like going to school. Yo, my bro, I feel the same, but I can't do it. Because it's my future. The school's not, they don't really, like literally, they don't really see for us also. Facts, my bro. Nee, ja. No, I don't want to still tell you something. Ja, luister. 7798, we represent. We know what it's like to have no views on the socials. But when I came around, Toe dink ek hy gaan mos nou vir my kom haal by die skool. Nee, toe sien ek hy nou vir hom en nog 'n meisie wat mekaar drukkies gee. Toe hy vir hulle dop, toe gee hy vir haar soentjie. Toe vat hy haar rugsak. Toe sê hy vir haar, nou kom ons loop. Nou soos ek vir hulle dop hou, loop ek en ek sê, "Oké, nou wat gaan aan?" En sy ek hom in die kar wat hy maak het jou op vir haar. En nou ek vir hom dop, wat ek sê niks sien. Toe sê ek vir myself, nee, ek gaan nou na Cheslin toe en ek gaan hom nou piem. Want hy is nie reg om hy te doen nie. Want hoekom sal hy doen? Sy sal nie hy doen nie. Ek wil jou net iets vra. Is sy lig van ligte bruin? Ja, sy is ligte bruin. Ha. Nie kort en nie Die lankie. meisie, die phone call wat hy opgestaan het hier buite. Hy het hier in die Phone call? ek was besig om op te was. Toe staan ek daar by my sink en ek kyk uit by die venster en ek hoor vir hom en ek hoor hy sê hy kan nie nou praat nie, is nie nou die tyd om nou te praat nie. Hoekom sal jy dan nou so sê? En van wanneer af loop jy uit met jou phone calls? Want hy doen dit nou recently baie. Want het ander dae het hy sy phone geantwoord voor my phone antwoord voor my nie. En ek dink myself, joh, like wat gebeur met my huwelik? En ek gaan in kamer toe en hy sit op die kooi, hou sy phone so en die instant wat ek vir hom vra, wat doen hy? Gooi hy sy phone kooi Sy moet toe. hom sommer 'n moerse klap gegee het. Luister. Toe sit ek langs aan hom. Toe sê ek hom en hy sê hy kyk vir Royal Cheese. Royal Cheese, oh, is Royal Cheese zijn so famous. Ah, hulle is famous, ja. Maar toe kyk ek mos nou, wel ek moes nou kyk, maar hy steek die phone nie altyd weg en hy steek die phone nie altyd weg. En ek sê vir hom, kom ek sien gee die phone hier. En hy sê vir my, nee, hoekom wil jy dan nou teen my phone kyk? Maar nou beweeg jy gou iets hier. Nou sê sy vir my, jy kan maar kyk. Maar hy is uit alles uitgegaan, no? Nou gaan ek in WhatsApp, eerste ding wat ek sien is my baby. Not even a word of a lie. Nou sukkel ek om in te gaan because hy bly die phone ruk uit my hand uit. Ruk, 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 ruk die phone. En ek sê vir hom wat sy het nou gesê ek kan sien. Nou wat het jy dan nou om weg te steek? Hoekom kan ek nie in? Nou wil ek ingaan by my baby. Soos ek ingaan sien ek first time onder by die phone staan, "We need to talk, it's urgent." Maar hoe kan hy is 'n picture van haar waar sy niks aan het nie. Weet jy wat, sy is mos 'n vark. Ooh. Sy het disrespek haar eie body om vir hom sulke pics te stuur, om wat te kry. Weet jy wat ek wil jou die sê? Weet sy hy het niks in sy bankrekening nie. Want hy Hy wil is die hoer, hoer, brokeste hoer. mens, maar hy wil nou nog 'n meitjie optel van die skool af. Hy kan nie eens krag koop in my huisie. Hy kan nie eens die huis onderhou nie, want danksy my het ons 'n blyplek. Sy gee aan vir hom alles. Ek gee Hy vir hom sê vir jou alles. soek, Ek hy gee vir hom kry vir alles. jou. Van ons getroud is gee ek vir hom alles. Maar vir wat? Maar hy is nie dankbaar vir wat ek doen vir hom nie. Is hy nie goed genoeg vir hom nie? Ek voel nie goed genoeg vir hom nie. Of soek hy nou ander byt? Hy soek ander Hy byt. soek seker Ek glo ander het. goed. Is regtig waar 'n mos van 'n ding is. Die story, I don't like what I am seeing. En ek voel Weet jy ek wat? wil die huwelik eindig, maar ek maak hier like ernstige proef. Like, ek wil hê Ira Joy moet vir hulle capture Hoor op vir my, video. Hoor vir my, ons gaan na dieselfde skool toe. Kom my by skool. Of ek gaan dit makliker maak vir jou. Ek gaan na haar toe, ek gaan ek haar vra, is sy en Lucian by mekaar? Hy sê maar ja, gaan sê. Gaat ek vir haar sê, okay. Ek gaan haar nie sê ek is 'n suster nie. Gaan niks sê. En sy ken mos nie vir jou. Sy ken mos nie vir my nie. So ek gaan vir haar vra om koppel sy nou jongetjie se naam Lucian. Hy sê maar ja, gaan sê, ek gaan sê, okay. Gaat haar vra since when en hoe lank gaat die nou aan en hoe ken julle mekaar? Wat gaat aan? Maar ek het gesien met die phone call en die message. Daai Ek dink meen ek moet net 'n foto een ding. vat van hulle. Daai meen net een ding. Sy kan maar moontlik pregnant wees deur die story. Sy kan van dis nie die eerste keer nie. Hulle het nie gesê dit nie. Die was nie die eerste keer nie. So ander kinders by die skool het vir hulle ook gesien saam. Al my vriende. Al jou vriende. Maar sy wil dit nie geglo het Ek tot wil sy dit nie dit geglo self tot ek dit sien gesien nie. het. En almal het vir my gesê sy en jou broer koppel, want ek wil dit nie gevat het van hoe ken jy my broer? Exactly. Ek ken nie vir jou nie, nou hoe ken jy my Sy my broer? broer. Toe vat ek aan, Nee. okay. Nou hy kom hulle nou vir haar by die Die is skool. nie, die En is toe nie klik alles. Oh, so sy was by mekaar met hom. Die is nie jou skuld nie. En sy het vir my op die oomblik, sy het nie eens gehoef om vir my te kom sê nie, maar die goeie hart wat jy het om vir my Van te kom hoekom kom sal sê. hy doen? Sy was altyd daar vir hom. Ek weet nie wat doen ek hier reg nie. Ek maak skoon, ek maak kos. Sy maak fisiek sy mag is elke dag vir Ek hom. is nou pregnant en ek voel like die way hy vir my like afskryf is omdat ek pregnant is. Maar nou hoe maak jy vir my pregnant en dan skryf jy vir my af vir iemand en dan maak jy daai persoon ook pregnant? Maar dan kan sy daai persoon aanvat vir hoekom? Exactly. As dit van sy het nou net in jou lewe gekom. En nou die dag ook het ek gehoor, hier was iemand wat uit die kar uit geklim het, want die vrou oorkant ons in die pad het vir my gesê, sy het my gestop wat ek van die winkels afkom. Toe sê sy vir my sy het vir hom gesien uit die kar uit klim en 'n deur oopmaak vir 'n ander meisie. Maar toe dink sy is miskien een van jou vriende. Want hy meisie het te jonk gelyk. Maar ek het nie geweet nie, want ek was nie hier by die huisie. En ek het gedink miskien was jy hier en jy het miskien vir hom gestuur om vir haar te Nee, gaan haal. want ek het vir hom gevra kan ek afkom. Toe sê hy nee, want hy is hier nie en hy werk. Oh. Hy is besig. So ek kan nie afkom nie, want hy is niemand by die huisie. Toe sê ek ook is fyn, hy is my broer, ek gaan dit teen sy Weet jy hoe teen sy sleg woord maak hy nie. sy self met 'n skoolkind? Hy is 'n so groot man. Wat hy wil so vir hom met myne is bepaal. Wat as met sy dogter gebeur en een van sy ou vriende doen dit? Wat Hy sal sal uit die hy doen? luikie. Hy sal uit die luikie, hy sal dit Jou kan broer is vat nie. verkeerd, man, ek kan nie meer deel met die man Ons nie. maak hom freak in sy slaap in. Ek dink nie, Vug hom. ek gaan vir Vug hom, ek gaan vir hom in Jesus se hande los. Ek gaan hom los en in Jesus se hande los. In sy eie hande gaan hy huil. In sy eie hande gaan hy huil. Moet laat hy vir jou afbreek. Ek gaan nie laat hy vir my- hom kry. Hy, Ek wil eers meer 'n man hê nie, want Hy, hoe, ha, Cecline, hy is nie worth it nie. Sy is te mooi vir hom. Hy kan nie so aan wil gaan nie. Sy is 'n As mooi ek meisie. regtig te mooi vir hom, because op die oomblik voel ek like hy verkies jonger oor my because ek lyk te oud vir hom. Function sy right. Sy's veel mooier as hy meisie. Veel mooier as al sy exes. So, moenie laat hy vir jou afdruk nie. Moenie laat hy vir jou insecure maak oor jouself nie. Ek is so moeg. Want jy is 'n mooi meisie. Ek is baie moeg. Ek is so moeg. Moenie worry nie, man. Ek het jou. Ek kan nie meer nie. Wat sê? Wat maak ek hier? Wie het hulle vir ons hier? Ek is niks met jou vrou te doen nie. En sy is ook moeilikheid. Toe ek vulnerable gewees het vir jou en toe was dit niks van 'n vrou storie nie. Sy gaan so aan, ek was ook vulnerable. Ja, reg genoeg, ek het gebenefit van jou, maar die ding is nou so. Wag man. Ons praat hier. Wat gaan aan? Hoe is jy nou op die tyd nie aan? Hoe kan dink jy ek het die tyd van die aangekom? Vanoggend toe doen ek 'n pregnancy test en dit was positief. Pregnancy test. Pregnancy test, met wie anders het ek geslaap? Jy was my sugar daddy gewees. Nee, niks. Ek is hier al heel dag saam met jou. Oh, so het jy vir my kom optel by my huis en drop vir my whenever jy wil. Sy weet mos hoe gaan dit. En nou wil sy vir jou so, nou wil sy so ek. Kyk hier, ek gaan nie stry met jou nie. Whatever, kyk hier. As jy by jou kan doen, is goed iets. Maar vir nou, gaan ons dit so vat. Dis my kind so. Het is jou kind. Jy kan maar nou bloedtoets of whatever gaan doen. Ek staan op my ding as jou kind en as jou kind alleen. Because I slept with you. Kyk, praat sagter man, so hard. Jou vrou kan maar uitkom, ek is niks meer na te doen nie. Sien jy, sy wil net moeilikheid. Ja, hoe kan sy so? Sy was nooit so gewees nie. Van die ding is nou so. So ek moet dit mos nou vir jou uitsit. Jy is mos nou sugar daddy. So let it Ja, maar sy be. weet ek sal nooit so, man, moenie worry nie. Moenie worry nie, ons sal sien as die kind Praat kom. môre, ons praat môre. If tomorrow ever comes. Maar ek is môre weer hier by jou deur. Ek sal sommer aanhou. Nou jy moet uitkom tot vir my approach. Dan sal ek alles uitbring vir haar. Relax, moenie so hard praat nie, man. Sy gaan moeilikheid maak, net as ek môre uit so. Om jou kant skoon te hou, sal ek my mond hou nou. Ja, sy moet. Maar as die bom bars, dan bars dit. Dit is al wat ek vir jou gaan sê. Ja. Dan sien ek jou. Ja. Ja, lekker jou. Fuck, man. Niggas know they don't fuck with me. Niggas talk all that shit they want to. I'm good. I'm good. Nigga ain't even got with that puppy with a knife, nigga. Can't be Waarvan waarvan af kom jy? Because jy was heel nag weg en nou kom jy die tyd van die oggend hier. Ek kom nou van buite af. Jy kom van buite af, waar moenie in my huis in sit nie. Ek kom van buite. Sy het die audacity. Ha. Ja, dit ek het gevind. Wat? Nie net cheat jy op my nie, maar jy cheat op my met 'n laaitie. Met 'n kind, 'n skoolkind. Jy is nasty, mossig, disgusting, 'n disgrace in my lewe. Because ek kan nie glo ek is nie goed genoeg vir jou nie. So jy gaan jou sakke pak. Ek wil niks hoor nie. Jy gaan jou sakke pak en jy gaan uit my lewe uit. Waar hoor jy Ek- dit goed? Wat het ek die gehoor? Alia, my suster. Jou suster. Eintlik jou suster, maar sy is my suster basically, mainly my suster because sy staan by my. Sy gaan nou waar oor my glo. Sy het jou gesien by haar skool. 'n Deur oopmaak en 'n drukkie en 'n soentjie gee vir een van die meisies by haar skool. Het sy jou vasgeloop. Sy was siek uit. Het was by haar skool. En sy ken haar broer. Sy ken haar broer, moenie naby my kom nie. Moenie naby my kom nie. Sy ken haar broer. Sy is nie blind nie. Moenie. Dit was nie. Het was sy. Het was jou kar. Het was sy. Sy was daar. Sy was daar. Moenie vir my lieg nie. Ek is nie goed genoeg vir jou nie. Ek is nie. Wat het jou besiel met 'n skoolkind? Sy is ja, 'n disgrace in my lewe. Ek wens ek het jou nie gehoor nie. Ek wens ek het nie. Sy Lucian, moenie aan my vat nie. Nie so. Moenie aan my vat nie. Bly weg. En soos ek jou gesê het, maak jou ry in kamer toe, pak jou goed en gaan bly by jou skoolmeisie se huis. Because jy gaan nie in my huis waar ek na jou omsien, vir jou lief gee, liefde gee, vir jou kos maak. En ek draai jou kind. Ha! En waaroor was jou urgent message? Ek sal like om te weet want ek assume sy is pregnant. So jy gaan maak skoolkinders pregnant ook. Ha, nou wat as jou dogter wat in my mag en is uit moet kom en sy raak groter en 'n ouer man doen daai met haar. Sal jy dit lyk? Nee. Okay, nou wat besiel vir jou? Jou mossige ding. Wat laat vir jou besiel om sulke goed te doen? Sy het Ek soek gelyk jy sy ouer is, ek het nie geweet nie. Sy kan ek sê ouer maar sy tel haar op by die skool. Daai was Daai was na, ek moes nou uitgevind. Moenie aan my vat nie. Moenie aan my vat nie. Gaan jou seer maak en I don't want to do it. I don't want to do it. Vat jou ring en gaan trou met haar. Ek soek nie meer vir jou in my lewe nie. Ek beg vir jou. Moenie babes nie. Moenie. Ek soek niks. Ek nou regtig die doen aan my. Ek gaan dit doen want sy kon dit gedoen het aan my. Sy het nie sy sorry, helpie. Het helpie. Because sy's klaar pregnant. Sy is nou officially jou girlfriend. Haar hele skool praat van julle twee. En ek moes dit hoor by jou suster. Nee, moenie. Moenie aan my vat nie. Moenie aan my vat nie. Jy deserve nie meer daai nie. Daai, toe jy besluit het om daai skoolmeisie op te klim, toe het jy vir my verloor. Completely. Ek soek nie 'n man in my lewe wat ander mense opklim, nog minder skoolkinders, wanneer ek 'n kind dra myself. Ek prefer nie daai generational curse oor my kind se lewe nie. So ek gaan dit doen vir haar en ek gaan vandag vir jou uit my lewe uit sit. Ek soek nie meer vir jou Maar nie. wat as ek hier nou wil gaan? Wat as jy nie nou wil gaan nie? Ek sal vir jou fucking uit my huis uit slaan. Gaan haal jou goed en laat waai. Gaan haal jou goed en laat waai. Staan ek ons hier soos mannequins. Gaan. Dankie. Moenie aan my vat nie. Gamos. Vullis. Ek sê dankie vir die liefde, dankie vir my mense, dankie vir my broers wat nog altyd by my staan. Salute en salam. Salute en salam. Ek sê dankie vir my haters, dankie vir my mense, dankie vir my broers wat nog altyd by my staan. Salute en salam. Salute en salam. Dankie vir my manager, dankie vir die My broer, ouwe, kyk hoe mense, my broer, hoe kan jy nou daar was? Hoe ek was, Another day, another dog. Ouwe, nou waar, jou kat hier, my broer, ouwe, was dat die man nie meer? Oh, ons gaan terug, man, los. As jy kyk, man, ouwe. Ah, hoor, ah, hoor. Ah, hoor, ouwe. Gaan julle my nou net nie los. Vat my saam, ek hoor jou. Waar toe, man? Ouwe. Wie was dit, my broer? Gaan, kyk hoe lyk sy out, sy. Gaan ons nou heel dag stry oor hoe ons My broer, sy moet slaap, my broer. Ek kom. Sy lekker honger, sy moet check, sy slaap. Ja, dit is goed. Hoe is het, maat? My broer, is kyk dan maar. Another day, another dog. But when I came around you niggas, you were antisocial. He so badly wanna be like Ziggy. Get the reach or die trying like 50 times. I know you feel like a victim of your own crimes. Conflicted by your own mind, my nigga. Through colors, leave you colorblind. I'm so glad I ain't a social media baby. How you rapping like you from the streets, but you never attend the RIP. Now we get down, nigga. Fuck, man. Niggas know they don't fuck with me. Niggas talk all that shit they want to. I'm good. I'm good. Nigga ain't even get within 2 feet with a knife, nigga. You can't be serious. Nigga ain't even try to. Fuck out of here, man. Niggas know y'all fucking with. It's bigger than rap, bitch. Ja, my bro, Lul is taking long to come, my bro. Ja, my bro, girls, it's boring, my bro. Kom ons jam, bro. Ons doen iets. Away, I'm okay. Writing your lyrics down, my bro. When it is around that, my bro. Wait, I have something. Ah, this man My bro, nah, respect, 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 my bro. Nah, my bro, you can't just say respect. I don't know what this man have, yeah. He's gonna face the kid though. I wrote some lyrics down. Oh, Hey, bro. Boys, let's go. Hey, bro. Ah, Let's go. Let's try playing. It's not anything. I'm still learning the lyrics, man. So I make a mistake, you know. Nah, as lyrics, as lyric nou uitstiek sien. Oh, wait, dan sing jy saam, sing jy saam. Ah, wait, let's go. Yeah. Don't waste my time. I know. Oh, we're gonna write the lyrics, man, bro. Oh, we're gonna start something, man. Ah, regte dan nou, wat doen What, you are gonna join? You gonna daar? Oh, wait. Swing at the game, man. You like that, yeah? What's no stress? Oh, wait. Sit here, man. Sit. Don't waste my time. I got things to do. Don't be wasting my time. I had things for you. You waste my time. Wasting my time. That is something, eh? Okay, ek is nou hier. Hoekom skop ek aan die beat soos 'n Jet Li? Van hier tot daar, aan mekaar. As ek verbyloop, wil mense my klom vra. But anyway, Royal Jesus hier. Almal doen die goede want ons doen dit soos 'n ja. Ek wil dit nie sê nie want dit is provocative en ons doen dit binne in jou maag. Sy moet net voel aan mekaar. Gaan haal jou ma en jou pa. Want Royal Jesus, ons was daar. Ons was klaar daar, sê dit. Don't waste my time. Whoa, you waste my time. Oh yeah. Don't waste my time. Waste my time. Yeah. What you need is what I got, baby. Oh, My son got me. What you need is someone who cares for you. What you need is someone to see you through. Hey, nah, die man het dit aan, my bro. Nah, hy wil ook beat in die man. What you need is someone who cares for you. What you need is someone to see you through the good times, the bad times. Nah, Never leave your side. Nah, this man talent, bro. Waste my time. Whoa, don't be wasting my time. Whoa, don't be wasting my time. Wasting my time. Everyone, me, bro. Don't be wasting my time. Whoa, don't be wasting my time. Whoa, don't be wasting my time. Wasting my time. Wasting my time. Yeah. Don't be wasting my time. Oh, don't be wasting my time. Oh, we try something that is not gonna fit, but yeah. Gave you my heart for the second time, but you crossed the line by wasting my time, coming up with excuses. I would say it's your loss, but we both got losers. Oh, this man talent, bro. This man talent. Yes. Guys, like the Ay, pa mi suot. Nah, lyric. Don't be Nah, wasting this my man, time. bro. Oh, Oh, anyway, Nah, let's go. Ah, nah, my bro. Nah, you Awan. talent. Ah, another one. Nah, bro. You got to take a break. Nah, Wag, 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 man. Ouens, wag, wag. Gitapakan na sunoy na. They mustn't be wasting my Guys, time. Whoa, don't worry. Bro, Don't worry. Ah, wala ka. Yes, bro. And the action. 5, 4, 3, 2, 1, action. My party. Moenie. Ek sê moenie. Moenie uit my party. Ah, bra, nah, bra, stop, bra, nah, You stop, said bra. great. You stop. You is so. Nah, you guys, nah. Moet nie vir my vat nie. Die vir my sê het Vir hom my eet. party. Crazy, bra. Nah, you- Hy is wat al die mans mense doen mos wanneer hulle cheat. Jare pipes. Nie jare pipes nie, pipes. Pipes verstaan nie Pipes, verstaan nie nie. En hy skryf Nie in die situasie. Ja, maar. Jou suster wil jou begaf het. Ouder, so as jy look ouder, but you take her from the school, ay. Ek sal jou prik, man. Glo jy nou vir haar? Glo jy nou vir haar? Reg vir my glo. Sy vir Okay, my let's go. self sy What the son actually said. Crazy. Net sugar daddies wat jy werk. Maar vir on. Was Anna also you? Go on. Go on, bro. Stop the movie, Andy. She thought it was so quiet for you, bro. Why would you flop there? No, I just know it's about sugar daddies. It's a sugar daddy thing now. Who now want a sugar daddy? Wat zijn fout met haar is aan leeg. Kom maar. My bro, you know what do they do? No? Yes, you can add a balance to my reputation, but they Bro, got money. They not got sugar money. daddy. How old are you now? It doesn't matter. I And how old is just I'm 65, net so een lekker. No, Yo. Yes. Hey, no, no, hey, oh, hey. You ain't 65. You ain't 65, bro. We must talking about sugar daddy. She not. Yeah, but We talking about sugar yes, daddy. but these bitches. I was not telling her about. Not even Can you cut the scene out, bruh? My voice is yeah. I think really Ek het nie regtig gehuilie. Wag. Maar pitch this. Lulu, drunken master. Nah, bro, you up? Nah, you koi, bro. You koi. I don't Action.